Goeiemôre, dit is Laurentia de Kok wat praat en ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus en ek lees vir ons vanoggend uit Psalm 121. Ek kyk op na die berge, kom my hulp daar vandaan? Nee, my hulp kom van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. Hy laat jou voet nie struikel nie, hy wat waak oor jou slaap nie. Hy wat oor Israel waak sal nooit sluimer of slaap nie. Die Here waak self oor jou. Die Here is jou beskermer aan jou rechterkant. Die son sal jou bedags nie aantas nie, nog minder die maan in die nacht. Die Here bewaar jou van alle kwaad en hy beskerm jou leven. Die Here hou wag oor jou, of jy kom en of jy gaan, nou en vir altyd. Hierdie is 'n belofte wat die Here vir ons gee. Hy sê, hy is elke dag van jou pad saam met jou. Hy los jou nooit alleen nie. Hy beskerm jou dag en nag. En daarom wil ek jou uitnooi om jou hulp op die Here te plaas en hom te vertrou vir jou omstandighede. Vertrou die Here op hierdie stadium vir jou finansies, vir uitkomst in jou lewe, waar jy miskien bekommerd is en onseker is wat volgende gaan gebeur. Vertrou die Here. Die Here sê, hy sal vir jou help. Hy sal jou beskerm. Hy sal jou nooit alleen los nie. Hy is elke tree van die pad by jou en saam met jou, en hy stap die tree saam met jou. So moet nie bekommerd wees nie, en weet, hy beskerm jou met sy reddende rechterhand. Ons verklaar daarom die wolk van Abba Vader oor jou, die bloed van Jesus en die vuur van die Heilige Gees. En ek bid Psalm 91 vers 11 ook oor jou leven, dat die Here sy engele sal opdracht gee om jou elke tree van jou pad te beskerm, en te weet dat God sal vir jou help. Hy sal jou nie alleen los nie. Hy loop elke tree van die pad saam met jou. Hy sal jou nooit los nie. En ek bid rare Godse beskerming. Ek bid dat jy gezond sal bly in die tyd en dat jy sal weet jy is nie alleen nie. Ek kanselleer nou met die autoriteit van Jesus. Kanselleer ek enige negatieve gedagtes wat in jou gedagtes mag opkom. Kanselleer ons in Jesus' naam. Kanselleer selfmoordgedagtes en ek bid dat jy bewustheid sal hê van God wat nou by jou is en dat jy sal weet dat jy nie alleen is nie. Hy is elke tree van die pad saam met jou. Hy is sit daar by jou, hy hou jou vas en hy gee vir jou hoop. Ek bid vir jou vir nuwe kennis, 'n nuwe wysheid, 'n nuwe insig, dat jy sal weet wat om te doen vir elke tree van die pad. En ek bid dit in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Totsiens.